julle kan sien is lekker, is groot, raak elke jaar al hoe groter. Die kinders geniet dit verskriklik. RSD dink ek is 'n goeie ontwikkelingsstelsel vir die jong seuns. Deesdae is dit die tag rugby en goeie wat ook goed is vir die seuns om net te leer hoe die bal te pas en daai goeie is om die bal net bietjie vyer te versprei. Maar in hierdie opsigte leer RSD ook om die seuns te leer laag tackle, hoe om balle te steel en die balle wyd te versprei. So ek voel RSD maak 'n groot verskil in 'n kind se lewe vir die toekoms. Hulle doen soveel meer as net afrigting, hulle leer ook die kinders waardes, dissiplines wat ek dink wat fantasties is. Ons laaitjies geniet dit vreeslik. Hulle sien verskriklik uit na hierdie tipe dae van RSD wat hulle het. So hulle geniet dit en ek dink RSD is 'n baie groot aanwinst vir rugby. Veral hier so by ons in Bloemfontein. Een van die beste goed op die stadion in Bloemfontein wat jy vir jou rugby seën kan doen. Hy is nou al 8 jaar by RSD en dit is regtig 'n amazing journey geweest.